Houkie dribbel mos gaan gevat in ons paal. Hy moet nou in my straat kom. Jy nou wens waar was kappie. Go. Net nie was nie. Hy moet nie iewers is. Miskien as hy op jou huis laat ek gewoon by jou huis gaan sit miskien. Go. En dan gaan maar wag tot nou op hom kry. Dis lank die saab plek jy as dit is. Wag, ek gou in moet verby. Kom ons altyd hier verby. Wash me, go. En doen hier veel man. Alles mooi met hem praat. Al. Rory? Ano, kumikin ko. Okay, Kinain ko. okay, Malabal ko lang ko na tuloy. okay. Ja, nou en hoe kom man. Oma te sê, "Ja, wat kan ek nou doen?" En hy my kappie oorloop sê. Wij komen nooit buiten. Langer als je moet nou komen. Misschien is er niet. En ik is nou nog aan mijn school toe. En hoe kan ze haar bij Westbel man? Maar, wat is nou? Je moet nou doen. Ligi ba si kan en linki? Ano ba? Ligi ba si pwede ba si kan en linki? Eksena sa